Goeiemôre en welkom op Sondagoggend. Dis opstanding Sondag en is dag 17 van ons isolasie. Ons is steeds onder slot en grendel en ek wil julle vanoggend groet met 'n besonderse groet. Ons weet dat in die ortodokse kerk die mense mekaar in Grieks groet, natuurlik die taal wat hulle praat in die ortodokse kerk en hulle sê die volgende woorde: Christos anesti en dan antwoord hulle mekaar om weer te sê allethus anesti dit beteken Christus het opgestaan hy het waarlik opgestaan so ons kan mekaar met hierdie groet vanoggend groet omdat ons gelowiges is dat dit glo en dit vertrou en daarom weet ons ons het lewe en opstanding omdat Jesus eerste opgestaan het so sê vir mekaar Christus het opgestaan antwoord mekaar weer te sê Christus het waarlik opgestaan Ons leef in hierdie geloofs oortuigings. So vandag gaan ons 'n bietjie kyk hoe dit gevoel het en hoe die eerste mense dit beleef het. sien ons glo en ons belei dit al het ons dit nie gesien nie. Ons was nie daar nie. Ons was die ooggetuies nie. En ek dink baie van ons ehm um, het van kleintyd af al net met daai oortuiging groot geword. Ons het dit nog nooit dalk bevraagteken nie. Die wêreld bevraagteken het uh, iemand skryf eendag in 'n boekie dat die wêreld dit nie kan nie ignoreer nie. As jy dit daadom neerskryf, dan het jy al reeds iets van die waarheid van Jesus Christus erken, uh dat hy 'n mens was, dat hy gelewe en dat hy 'n impak gehad het op die wêreld en steeds het elke dag op die wêreld. Nou, partykeer sal selfs die beste bril jou nie duidelik laat sien nie. Uh daarom of vir my, ek moet twee van die goede dra, 'n leesbril en 'n kykbril soos ons dit noem. Uh ek het die kontaklense roete probeer maar my oë wil nie so lekker saam met die dinge werk nie. En selfs baie keer dan dit is nodig om weer te gaan vir 'n toets omdat uh, ons ouma verswak uh, of met die bril maar bietjie gedaan raak. Maar to, soms sal selfs die beste bril jou nie regtig goed genoeg laat sien nie. En vir die van wie jy daarmee kan assosieer, kan dalk bietjie beter ook assosieer met vandag se tema. In Johannes 20 kom Maria Magdalena terug by die disipels nadat nou, sy by die graf was, sy en die ander vroue. En dan sê sy vir hulle ek het die Here gesien. Sy's opgewonde. Daar's 'n ongelooflike stuk vreugde in haar. Die mense is stikkend en seer in hierdie dae. En as jy hierdie evangelies gaan blaai en ons gaan kyk na die verskillende tye, dan sien ons nog hulle ding ook vlek wat my nogal verstom het die afgelope tyd. So kom ons gaan kyk 'n bietjie Markus se vertelling is hoe sy reageer en sy kom dan by die disipels En dan sê sy vir hulle in vers 10, sy vriendesies gaan vertel wat oor hom getreuer en gehuil het. Alhoewel hulle by haar gehoor het dat hy lewe en dat sy hom gesien het, het hulle haar tog nie geglo nie. Baie interessant hoe hulle reageer. Nou ons weet dat in die ou Naboeoserse tyd getuienis van 'n vrou bevestig moes word deur die getuienis van 'n man. Dit was maar 'n slegte tyd geweest. Um, maar moenie dink dit is nou net die vroue alleen se skuld nie. Ons gaan sien hoe die plot oopvou vir ons. Markus 16 vers 12 het eentjie verder. Daarna het Jesus met 'n ander voorkoms aan twee van hulle verskyn terwyl hulle op pad was na die platte land toe. Hulle het dit vir die ander disippels gaan vertel, maar iets selfs vir hulle ook nie geglin nie. Ons lees ook hierdie verhaal in, in Lukas 24. Dis natuurlik die Emeus gangers, die twee van sy volgelinge, Kleopas en iemand anders wat Jesus se verskynings en so ook die man se getuies word nie geglo deur die disippels nie. In Lukas 24 ook aan ander vroue saam met hulle het dieselfde dinge aan die apostels vertel. Maar vir hulle het hierdie verhaal na onsin gelyk en hulle het die vroue nie geglo nie. Johannes 20 Die ander disippels sê toe vir hom: Ons het die Here gesien. Dis nou vir Tomas. Hy was nie by toe Jesus kon verskyn aan hulle nie. Maar hy sê vir hulle: As ek nie die merke van die spykers in sy hande sien en my vinger in die merke van die spykers steek en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. Ons kyk hoe die verhaal van Tomas verder verloop het. sien by 'n paar geleenthede kom verskyn Jesus aan sy disippels. Uh, hulle saam met nog volgelinge en die vroue gereeld aan die bofertrek en dan kom Jesus en hy verskyn. Hulle Johannes 20 vertel van nog 'n verskyning teen die meer. Want die gesprek met Petrus, besondere verhaal wat is baie keer ook gebruik by opstanding Sondag. Maar dan aan die einde, Matteus 28 voor die hemelvaart, gaan hulle na Jesus toe en die 11 disippels het na Galilea toe gegaan na die berg waarheen Jesus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid. Hoewel party getwyfel het. Ja, dit is vir my nogal uh altyd geweldig oorweldigend dat ons agterkom tot tot daar. Het baie van hulle nog steeds nie geglo nie, was hulle nog steeds nie oortuig nie. Wat sal dit vat om mense te oortuig? Selfs al sien hulle dit. Daarom sê ek selfs van die beste brille sal mense soms nie eens help om oortuig te word of regtig te kan sien nie. Ons kyk dit wat voor die hand liggend is mis. Daai keer is dit te te naby. Ek meen sê baie keer as ons oor probleemoplossing gesels, ons is baie keer te naby aan die probleem. Ons ontwikkel, soos hulle sê, 'n blind spot. Ek het vroeër ook gesien van ons sessies, dit baie keer maar net 'n bietjie tunnelvisie. Mary Elizabeth Frye skryf gedig in 1932. Daar bly hy Joodse paar by haar vlugtelinge uh hierso voor die Tweede Wêreldoorlog, hy dinge begin tyg gaan in Europa en eh uh, twee uh, egpaar meneer van Swartskop eh uh, bly by hulle by haar en dan uh, op 'n stadige verloers van man uh, of haar geliefde wat in Duitsland is en dan is hy baie hartseer en dan skryf Medrees bevraai hierdie gedig wat eers later in 1998 bevestig is dat sy die oorsprong quoteer af en so die gedig selfte baie interessante geskiedenis mense wou nie glo nie. Eh uh, dit was moeilik vir vroue skrywers vroeë jare om mense te oortuig. Maar kom lees van hierdie gedig saam met my. En en dan sien ons 'n paar dinge oopvou in die werklikheid ook van omstandighede. En wat se ge gloit, maar 'n ongelooflike gedig. Kom ons lees dit saam. Do not stand that my grave and weep. I am not there. I do not sleep. I am a thousand winds that blow. I am the diamond glint on snow. I am the sunlight on ripened grain. I am the gentle autumn rain. Do not stand at my grave and weep. I am not there. I do not sleep. When you awake in the morning hush, I am the swift uplifting rush of quiet birds circling flight. I am the soft starlight at night. Do not stand at my grave and weep. I am not there. I do not sleep. Syne impak van Jesus se opstanding is oral sigbaar. Ons kan hom nie by sy graf gaan soek nie. Al het ons histories die korrekte merke in plek, sal ons nooit sy liggaam daar vind nie. Hy is nie daar nie. So sê in Markus 16 vers 6 sê die, die engel wat verskyn aan die vroue sê hy is nie hier nie. Maar die impak van Jesus se opstanding is sigbaar in ons dade, ons denke, ons kyk. Ons luister. Ek dink soos dat hierdie gedig ook vir ons sê. "The understand at my grave and weep, I'm not there." Vir ons vra dit om te lewe en en te lewe uit vertroue. Want ons is nie getuies daarvan dat hy opgestaan het nie. Ons was nie by die leeggraf nie. Ons glo en word oortuig deur ander se getuienis. En ons sien die krag van God werk elke dag. Ons sien dit in 'n sonopkoms. Ons sien dit in die natuur se verskynsels. Ons sien dit aan mense se liefde en omgee en deernis. In 1 Korintiërs 15 vers 11 skryf Paulus ook hieroor. As hy skryf oor die opstanding van Jesus oor 'n tydperk van 40 dae hoe hy opstaan gestaan het en dit kom bewys het in sy verskynings aan sy disippels, aan vroue, aan verskillende mense. Hy sê self later aan meer as 500 mense het hy verskyn wat getuienis kon aflê. En dan aan Jakobus, Jesus se eie broer omomdat oortyging te praat met ons wie, dis se familie was nie oortuig nie, behalwe sy ma. En dan skryf Paulus die onttydige geborene hy self. Jesus kom verskyn ook aan hom. Weet ons in Handelinge 9 lees ons daarvan van sy bekeringsemoment. Sien vir ons vra dat om het te glo, dit te, te bely, dit te, te illustreer in hoe ons omgee, hoe ons liefhet, hoe hoe ons deernis is. Ons vertrouend vasbyt en, en deurdruk omdat geloof ons krag raak wat ons dra ook in hierdie tyd. Ons gebedstema is om 'n bietjie groter prentjie te onthou, ook met 'n geloesoog te kyk en daarom te bly bid en in intree vir kalmte, 'n algemene gemoedsstoestand, ook binne in huise en in verhoudings. Om te bid vir geloofsgroei dat mense hierdie tyd verantwoordelik sal gebruik om ook in hulle geloof te groei en dat daai groei sal aanhou dat ons aan groen vertroue in wat vir God moontlik is. So kom ons sit net so en ons bid saam. Ik bid saam met my hierdie gebed. Kom ons tree in. Jesus ons wil U vandag aanbid as die opgestane Here, die een wat die dood oorwin het, die een wat ons vooruit gegaan het ook in hierdie tyd. Herdenk en glo en belei ons dit. En daarom vra ons dat ons ook in die krag van die opstanding sal voortgaan en groen geloof en sal vrug lewer dat ons u liefde in die werklikheid van die opstanding sal kan illustreer aan mense rondom ons. Here dit is ons dit is ons troos, dit is ons hoop. Dit is ons saktoek as ons self verliese het en lei as gevolg van 'n geliefde se afsterwe. So vandag eer ons U omdat ons weet soveel van ons geliefdes het ons vooruit gegaan en hulle lewe saam met U. Omdat ons glo in die opstanding en ook aan hulle sin, want U het dit moontlik gemaak. Vandag kom bid ons Jere vir mense se geloofsgroei. Ons bid vir mense se onderskeiding. Ons bid vir mense se gemoedstoestand. Ons kom vra Here dat dat U sal deurdring ook in hulle denke. Veral in tyd dat soveel fopnuus en opsweepnuus rondgestuur word wat mense vasvang in angs en vrees en paniek. Soos kom na U toe en daardie afhanklikheid en dat U kalmte en vrede mense sal oorweldig en sal rustig hou om in vertroue elke tree vorentoe te gee en dat vrees ons nie sal oorweldig in hierdie tyd nie. Ons bid dit Here Jesus in u wonderlike en groot naam. Amen. Dankie dat u saam geluister het na vergonse boodskap. Ons wil u bemoedig en aanmoedig in 'n tyd dat ons nie kan kollekte hou in 'n in 'n erediens of op 'n ander manier efons moontlik is nie, maar ons kan wel vir mense vra om elektroniese inbetaling te doen. So ons bankrekeningnommer is vir u beskikbaar. Ek het ook 'n ander tip in hierdie tyd gekry. As jy dalk nie vermoei het om 'n EFT te doen, 'n elektroniese oorbetaling nie, kan jy dalk maar net elke Sondag se kollektie wat jy sou ingooi in 'n in 'n glasbottel gooi en hou tot dat ons weer by mekaar kom en op so 'n manier kan u dan dit dan net weer in die kerk ingooi. So daar is ook 'n elektronies natuurlik vir 'n manier. So vat 'n uh, snapshot van hierdie skerm en uh, dan wil ons u motiveer om ook op hierdie manier vir ons te ondersteun sodat ons die, Die Here is 'n koning wat op die maniere wat kan uitbrei in hierdie tyd. Ons aktiwiteit natuurlik is 'n bietjie om aan die fliekfloye 'n paar dinge uit te wys vandag. So Springy Popcorn hier is vandag. Ja, jy kan natuurlik na films van jou keuse kyk. Ek het so 'n paar vir ons voorberei vir môre. Uh en 'n paar dramas maar wat jy's gaan oor die krag van geloof en om deur te druk in die, in hierdie tyd. Die eerste eene wat ek uh, vir u wil wys is die fliek wat Tom Hanks in speel Castaway nou hy het al 'n hele paar jaar gelede verskyn en ehm um, alhoewel die uitkoms van die fliek baie keer vir ons so duidelik is veral as ons dink aan 'n fliek so Titanic ons weet natuurlik wat aan die einde gebeur met die skip maar ons bly kyk want dit is uh, ongelooflike tonele en lesse in die verhaal en hierdie verhaal het ook vir my geweldig baie lesse. So dit gaan oor Jack Nolan, hy werk vir FedEx en hy het 'n meisie, Helen Han speel haar en hulle is op die punt om uh, op 'n punt om aan toe vra om te, te trou. So hulle het 'n intense verhouding maar dan Is hy is 'n vliegongeluk en hy spoel uit op hierdie eiland, hierdie klein eilandjie. En dan moet hy nuwe skills ontwikkel. Hy moet leer hoe om te oorleef. Natuurlik in 'n oorlewingsstryd is daar vier van die belangrikste dinge wat jy nodig het, dis kos en water en skuilings en natuurlik vuur, so hy moet leer om vuur te maak. En dan het hy nie geselskap nie, hy is alleen uitgespoel. So hy moet oorleef in 'n omstandighede wat hooploos is. Dit lyk nie vir hom veel uitkomste nie. Niemand kom tot sy redding nie. Niemand help hom nie. En dis 'n film wat gaan oor die diepte in die toets van jou karakter. Hoeveel krag is daar binne in jou as mens? Die spanning klein is omstadig in die fliek, maar dit is tog so boeiend. Uh veele toekennings het hierdie fliek gekry. Uh ook in hierdie tyd toe om hang homself ook vir sy akteurspel. Daar gaan by tye oomblikke amper 'n halfuur verby dat hy net eintlik iets praat of sê nie. So die plot ontwikkel en word aangevul deur 'n interessante ontwikkeling. Uh, hierdie bal spoel uit 'n volleybal uh, wat deur die Wilson maatskappy vervaardig word en uh, op 'n stadium maak hy sy hand seer en in sy woede gooi hy hierdie bal en dan is hierdie bloederige afdruk daar. Maar Wilson ontwikkel ook as karakter want dit word op 'n humoristiese manier word dit um, sy ge, sy gemetgesel op hierdie in hierdie verhaal. En hy het gesprekke met die bal. Chuck gesels Later sal uh Wilson self so 'n bietjie hare kry, as jy so na hierdie prentjie kyk. Uh en in sy woede gelyd hy daalk op die bal. Uh, so dit het 'n interessante plot, maar die diepte van 'n die mens se karakter kom in hierdie fliek nogal intens uit. 'n Ander fliek wat 'n meer Christelike tema het, is die film I Can Only Imagine. Daar's 'n flik wat gaan oor 'n pa en seun wat 'n geskeurde en stikkende verhouding het. Al hy het 'n baie slegte verlede bekende Dennis Quaid speel natuurlik die rol van die pa en Michael Finlay die rol van 'n uh, uh, man wat ontwikkel tot 'n baie bekende gospel-sanger. Later is hy die die hoofsanger um, van die die groep uh, Mercy Me. En uh, Baad Miller is eintlik die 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 werklike karakter. En natuurliks is hierdie verhaal gevul met baie emosie, maar egte emosie emosie wat rondspring van hartseer na vreugde uh, uh emosies wat rondspring van inspirasie tot agterdog. Maar dit is 'n fliek wat gaan oor oor heling en verzoening en dat daar, daar hoop is vir ons in ons verhoudings. Een van die waarhede wat uit in die fliek uitkom sê let that pain become your inspiration. Then you'll have something people can believe in. Wanneer alles hooploos raak Uh, in hierdie in hierdie fliek verbaat dan is dit die motivering wat hy kry dat sy pyn hom vorentoe kan beweeg ook in hierdie tyd 'n tyd wat ons versla is dat het ons dalk geleer gestel het kan ons selfs die negatiewe gebruik as krag om ons vorentoe te dryf en ek dink dit is nogal 'n besondere les in hierdie fliek dat selfs baie klein negatiewe goeders die krag kan wees kyk nou hoe veel kreatiwiteit dit uitkom in hierdie tyd van isolasie ehm um, mense wat nuwe resepte probeer of selfs hulle ou kunstigheid kom uit. Ehm um, maniere hoe hulle selfs ete saam geniet. Ek sal môre 'n bietjie vir ons uh, wyste collage van al die foto's van ons ete wat ons saam gehad die het, die kreatiwiteit wat net blom in hierdie tyd. En wat lekker is om te wys. Vir die jongspan efflik die staar wat gaan oor hierdie klein donkie bou. Nou bou luister of hoor die gesprek wat die engele het met Maria voor die geboorte van Jesus en hy word oortuig en geïnspireer deur dit wat die engel vir hom sê. Bekende stemme wat in in hierdie fliek uitkom is Steven Yeun, bekenniseyd Koreaanse filmster, natuurlik Zachary Levi, sal baie van die tieners herken. Kelly Clarkson gee 'n bekennestelling nodig nie. Oprah Winfrey ook nie. 'n Julle paar bekenniswyses stemme in die fliek natuurlik voorkom. Maar as jy wil 'n gesprek hê met jou jou kleinkindertjies oor oor volharding en geloof en die krag van geloof wat ons dryfkrag raak in die lewe. Dis 'n fliek wat gaan oor deursettingsvermoë. Dis 'n fliek wat gaan oor spanwerk en vriendskap, vreemde vriendskappe wat gevorm word. Maar dis 'n fliek wat gaan oor oor geloof en vertroue. Dis ook op Netflix beskikbaar, so kyk 'n bietjie rond op hierdie verskillende platforms. Jy hoef op geen wet onwettige manier My reflekte kykie, dis op DStv, Netflix en ook Showmax beskikbaar. So gaan kyk 'n bietjie daarna en spandeer 'n bietjie tyd ook om bietjie meer in diepte dinge te ontleed. En veral ook hierdie laaste een as dit gaan oor 'n les in vertroue en in geloof in hierdie tyd. En mag ons mense wees wat volhard en vorentoe beer. In opgewondenheid oor ons opgestaan die Here. Al het ons hom nie gesien nie. Mag die Here vir jou 'n geseënde dag gee en mag julle dit uh, geniet om kreatief te wees en om op sinvolle maniere ook met die Here besig te wees en besig te bly in hierdie tyd. Tot môre dan.